1983 het die Amerikaanse Mediese Vereniging stil 'n besluit geneem wat duisende, miskien miljoene lewens sou red. Hulle het die reëls vir CPR, cardiopulmonêre resuscitasie, verander. Voor dit was dit streng vasgelê. 2 asemhalings, 15 borskompressies. Dit is hoe dit was. Geen uitsonderings nie. Welkom by die Sepcast, die plek waar ons geliefde stories op hulle koppe draai, waar ons kyk na wat die geskiedenis dalk oorgesien het, en waar ons nuut ontdek en saamgroei. Hierdie week gaan ons verder in Matteus 12 vers 1 tot 8, en ek het verlede week Eugene Peterson se vertaling in The Message so geniet, ons gaan sommer aan met sy vertaling. One Sabbath, Jesus was strolling with his disciples through a field of ripe grain. Hungry, the disciples were picking and eating grain. Some Pharisees reported them to Jesus. "Your disciples are breaking the Sabbath rules." Jesus said, "Really? Didn't you ever read what David and his companions did when they were hungry? How they entered the sanctuary and ate fresh bread off the altar. Bread that no one but priests were allowed to eat. And didn't you ever read in God's law that priests carrying out their temple duties break Sabbath rules all the time? And it's not held against them. There's far more at stake here than religion. If you had any idea what this scripture meant, I prefer a flexible heart to an inflexible ritual, you wouldn't be nitpicking like this. The Son of Man is no lackey to the Sabbath. He's in charge." Maar hier is die ding. Dit het nie altyd gewerk nie. Dokters en paramedici op die voorgrond het begin agterkom, mense is nie almal dieselfde nie. Elke noodgeval is uniek. Soms het jy meer kompressies nodig, soms minder lug. Die data het net bevestig wat hulle al lankal geweet het. Om 'n lewe te red, gaan nie oor om 'n reël te volg nie, dit gaan oor weet wanneer om aan te pas. So, hulle het hierdie ritueel verander, nie omdat dit sleg was nie, maar omdat dit opgehou het om sy doel te dien. Nou, spring 2000 jaar terug, 'n ander soort oomblik waar lewe op die spel is, 'n koringland, 'n klomp hongermans en 'n baie ou reël. Dis Sabbat. Jesus en sy disippels is op pad deur die lande. Hulle is honger. Hulle pluk 'n paar koringare, vryf dit in hulle hande en eet. Heel normaal, maar die Fariseërs sien dit as 'n oortreding van die heilige wet. Hulle redenasie: die wet sê geen werk op die Sabbat nie. Koringpluk is werk, dus oortreding. Maar Jesus argumenteer nie oor hulle logika nie. Hy val die lens aan waarmee hulle kyk. Hy haal die profeet Hosea aan. Ek verkies barmhartigheid bo offer. En in Eugene Peterson se weergawe klink dit nog skerper. Ek verkies 'n buigsame hart bo 'n onbuigsame ritueel. Dit is nie 'n teologie nie. Dit is 'n ontploffing in die middel van die godsdienstige stelsel. Glo my as ek jou sê, na ure en ure se vergaderings in my lewe, saam met die broeders en susters, verstaan ek vandag baie duidelik hoe rituele, wat eens lewendig en vol betekenis was, eenvoudig kan verhard. Wat begin het as toewyding, kan eindig as dogma. Tradisies wat mense nader aan God moes bring, word soms wapens wat hulle wegstoot. En ek wil jou daarop wys dat Jesus nie die wet afbreek nie. Hy stel dit reg. Hy vervul dit, nie deur nog reëls by te sit nie, maar deur die hart daarvan te herstel. Liefde, vryheid, genade. Jesus sê die Sabbat is nie 'n tronk nie. Dit is 'n geskenk. En as daardie geskenk begin seermaak in plaas van genees, dan weet jy iets is fout. Onbuigsame ritueel sê, dit is hoe ons dit nog altyd gedoen het. 'n buigsame hart vra, wat bring vandag lewe? Jy kan 'n lewe red, as jy bereid is om die ritueel te hersien. En miskien, net miskien, dit is wat die ritueel van die begin af bedoel was om te doen. Tot môre, mooi loop.